Mens is dankbaar om te verneem dat ons volksgenote, dat die Afrikaners die afgelope jare, en ek het dit ook so beleef, al hoe meer erns begin maak het met die gelofte en met geloftedag en met geloftefeeste. Die mense trek op daarheen en dit is 'n geleentheid om hulle onderlinge verbintenis aan mekaar te herbevestig. Dit is ook 'n geleentheid om hulle verbintenis aan die drie-enige God, om daardie verbintenis ook weer daar vas te maak. Maar daar is nog 'n fees in ons volk se geskiedenis wat belangriker is as geloftefeeste. Soos terugdink aan ons voorouers se geskiedenis, die trekboere, die voorste pioniers op die buitewyke, hoe getrou hulle altyd opgetrek het na die nagmaal geleenthede. Trouwens, die nagmaal was vir hulle die belangrikste fees wat daar was, en so behoort dit ook te wees. Ons ken die uitdrukking van die nagmaal naweek, ons is bewus daarvan dat mense dan 4 dae van hulle lewens op sy gesit het om op te trek na die nagmaal toe, met groot opofferinge, met waans wat al lank voor die tyd gereed gemaak is, met trekgoed wat nagegaan is, met voorrade wat bymekaar gemaak is, slaggoed en so meer, en dan het hulle opgetrek om nagmaal te vier, die belangrikste fees vir die Afrikaner gelowige wat daar was. Die gelofte is nie 'n doel in sigself nie. Die gelofte is 'n herinnering aan dit wat die belangrikste is in die volk se lewe. Nou wanneer ons na die gelofte luister en ons hoor die woorde, dit wat die volk daar plegtig onderneem het, die volk van destyds wat rondtrekkend was, dat hulle 'n huis sou bou ter ere van God, dat hulle hulle eredienste weer sou herstel, dat hulle weer sou bymekaar kom soos hulle gewoond was in die kolonie om te doen vir die nagmaal geleenthede. So die fees van die nagmaal is belangriker as ons geloftefeeste en enige ander fees. Dit is die fees waarin ons bymekaar kom as gelowiges, as 'n gelowige Afrikaner volk soos dit in die verlede was, en waar die brood gebreek word, daardie teken dat ons deel is van die liggaam van Christus en dat sy liggaam vir ons gebreek is, en dan ons verbintenis aan die wyn, die gedeelde beker van wyn wat onder mekaar aangegee is, om te sê dat ons deel is aan daardie bloed wat vir ons gestort is, en dat ons deel is aan die Here Jesus Christus, en dat hy Here is oor die volk, en dat hy die lotgevalle van volke bepaal. Dan word ons volk weer een, dan word ons geloofsvolk weer een, en dan kom die hele pragtige boodskap van die Here Jesus Christus se offer en wat hy vir ons mense gedoen het, dan kom dit telkens weer na vore en dit leef in ons harte. Brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat sy liggaam vir ons gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Die
beker van danksegging, wat ons met danksegging seën, is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink almal daaruit, gedenk en glo dat sy bloed vir ons gestort is, tot 'n volkome versoening van al ons sondes.